Maatjies, wie's daar? Dit is Maggie en Lougie. Hulle wil vir julle hallo sê. Hallo maatjies. Ons is Maggie en Lougie. Is julle reg vir ons storie om te begin, maatjies? Op julle merke? Gereed? Nou maar toe. Laat ons storietyd begin. Eendag in Midweg, 'n klein dorpie vol windpompe en warm pannekoeke, het Maggie en Lougie by ouma en oupa gaan kuier. Ouma is besig om koekies te bak en oupa is alweer besig met 'n taak in die huis. Maggie en Lougie besluit toe om 'n bietjie te gaan stap. Dis toe daar, maatjies, waar hulle 'n ou skuur ontdek agter in ouma en oupa se erf. In die hoek van die skuur was 'n groot blinkmasjien met knoppies, liggies en 'n handgeskrewe briefie. Tydmasjien, gebruik met versigtigheid. Wat as ons terug in tyd kan reis, fluister Maggie. Opgewonde roep Lougie uit: "Kom ons gaan kyk hoe het Shaka Zulu gelyk." Dadelik druk hulle die knoppie en maatjies, met 'n woesh, woesh en nog 'n woesh. Daar gaan Maggie en Lougie in die tydtonnel in. Met 'n flitslig en 'n wind wat hul hare wild laat waai het, het hulle verdwyn reguit terug na die vroeë 1800s in die hart van Afrika. Toe hulle oë weer oopgaan, het hulle hulself in 'n warm, sonnige veld bevind. Mense in tradisionele klere het om vure gedans en sterk krygers het spiese en skilde vasgehou. Uit die skare het 'n lang, regop man gestap. Hy het 'n luiperdvel om sy skouers gedra en sy oë het soos 'n leier se oë gelyk. Natuurlik wag Maggie en Lougie opgewonde oor wat Shaka Zulu vir hulle kan vertel. Ek is gebore in 1787 in KwaZulu-Natal. In die jaar 1816 het ek die koning van die Zulus geraak. Ek het my mense verenig en van die Zulus 'n groot en sterk koninkryk gemaak. Ek het die assegaai verander sodat my krygers vinniger en kragtig kon veg. Ek het nuwe maniere van veg geleer. Ons het soos 'n bil aangeval met kop, horings en lyf. Hoe het jy so sterk en slim geword? Het Maggie vir koning Shaka Zulu gevra. Shaka Zulu het geglimlag en vir Maggie geantwoord: "Deur my kultuur te eer en altyd te leer." Koning Shaka het hulle na 'n hoë heuwel geneem. Van daar af kon hulle ver sien, berge, vlaktes en riviere. Afrika is nie net my huis nie, het koning Shaka Zulu gesê, maar die wieg van die mensdom. Hier het alles begin. Met 'n warm handdruk en groot dankie het Koning Shaka hulle gegroet. Onthou, kinders, het hy gesê, leer altyd jou geskiedenis, want dit wys jou wie jy is. So is Maggie en Lougie se tyd op en dis tyd om huis toe te gaan met 'n woesh. Terug in die tydtonnel. En nog 'n woesh. Uit en tuis is Maggie en Lougie terug by ouma en oupa se huis. Net betyds vir 'n lekker aandete. Die einde, of miskien net die begin van hul volgende avontuur. Maggie en Lougie het daardie aand onder die sterre gelê, droom oor Egipte, dinosourusse en miskien nog 'n reis saam. Fluit, fluit, ons storie is nou uit.